is lekker om weer saam met julle te kuier. Vandag doen ons musiek in die kombuis, want ons gaan leer van gezonde kos. Nou, ons gaan ons hallo sê liedjie sing, en dan gaan ons instrumente maak van die goed in die kombuis. Vraag gou-gou vir mama of jy 'n houtlepel kan leen, en miskien 'n kastrolse deksel, of anders 'n pan, of jy kan selfs 'n blikkie of iets met saaitjies of sout in vat wat jy kan skud. Gaan vra gou-gou vir mama, ek wag vir jou. Daar sy, is jy net terug. Nou ek gaan musiek maak met my houtlepel en met my pan. Kom ons sing ons hallo sê liedjie, dan slaan ons saam op hom. Is jy net reg? Musiek tyd, musiek tyd op die internet. Musiek tyd, musiek tyd, dit is baie pret. Of weet julle wat? Kom ons gebruik ons rateltjie wat ons maak met van 'n blikkie of 'n botteltjie met saaitjies in. Sien julle? Kom ons sing gou-gou weer. Musiek tyd, musiek tyd op die internet. Musiek tyd, musiek tyd. Dit is baie pret. Maatjies, dit is nou winter en dit is koud. Dit is baie belangrik dat ons ons lyfies warm sal hou en gesonde kos eet, sodat ons ons lyfies kan sterk maak met vitamiene wat ons in gesonde kos kry. Ons gaan vandag 'n bietjie leer van vrugte. Kyk my mooi bak vrugte wat ek vir julle het. Nou in die bak is vrugte wat my kinders en ek eet. Hier is 'n piesang. Hier is appels. In my vrugtebak het ek arbeie. Lekker. Ek hou van arbeie, né? Hier is kersies. Cherries. Eet julle cherries of kersies? Hier is druiwe. Mens kry ook groen druiwe. Druiwe is ook lekker. En dan het ek 'n paar blou bessies, blueberries. Sien julle in my hand? Nou ons gaan bietjie van hierdie woorde klap. As ons dit so klap, dan sê ons ons klap 'n ritme. Sommige vir die lekker is ek lus om vandag met my houtlepels te klap. As jy 'n houtlepel het, klap met hom of klap met jou handjies. Kom ons klap eers daai appels wat ons gesien het. Kyk. Appels. Klap gou saam met my. Appels. Kom ons klap net met ons hande. Appels. Baie mooi. Kom ons klap arbeie. Arbeie. Of kom ons klap dit met ons ons houtlepels. Arbeie. Nog 'n keer klap saam met my. Arbeie. Ag, julle is baie oulik. Kom ons klap bietjie druiwe, die druiwe wat ons gesien het. Is julle gereed? Druiwe. Nog 'n keer. Druiwe. Klap bietjie jou hande. Druiwe. Baie slim. Maat, ek dink ons moet bietjie klap blou bessies. Onthou julle die blou bessies? Blueberries vir die maatjies wat die Engels ken. Blou bessies. Blou bessies. Kom ons klap weer. Blou bessies. Baie mooi. Blou bessies. Nou weet julle, ons moet elke dag vrugte eet. En nou wat dit winter is, moet ons baie vrugte eet wat vitamine C in het. Dit is vrugte soos limoene en nartjies. Kom ons klap gou-gou met ons houtlepels of met jou hande. Limoene. Limoene. Nog 'n keer. Limoene. Nog een keer. Limoene. Baie mooi. En ons kan klap nartjies. Kom ons klap dit met ons handjies. Nartjies. Nartjies. Maats, julle is verskriklik slim. Ek is trots op julle. Reg, maatjies. Ons het nou geleer van gesonde kos en van die vrugte wat ons moet eet. Kom ons sing nou 'n liedjie van lekker wat lemoen. Hou julle van wat lemoen? Ek is baie lief vir wat lemoen. Dis lekker, sappig
En die mens eet om sommer so lekker vinnig op in die somer, na. Kom, ek speel vir julle en dan sing julle saam met my saai die wat lemoen. Ons gaan eers sê saai die wat lemoen, dan kan julle wys hoe saai ons die wat lemoen. Dit beteken om die wat lemoen te plant. Dan gaan ons sê gooi die pitte nat. As ons die pitte geplant het, moet ons die pitte met ons gietertjies nat gooi sodat hulle kan groei. Dan as die wat lemoen reg is en hy's ryp, dan gaan ons sing, pluk die wat lemoen. So dan wys jy, pluk die wat lemoen. En dan, as die wat lemoen lekker ryp is en hy's gepluk en hy's in die kombuis, vat mama of papa groot mes en hulle sny hom so in skywe. En dan kan ons daar die lekker wat lemoen eet. Dan gaan ons sing, eet die wat lemoen. Is julle gereed? Hier gaan ons! Maatjies, ek hoop julle het lekker saam met my gekuier en geleer van vrugte. Onthou, vrugte is baie belangrik. En veral in hierdie tyd waarin ons nou lewe met die coronavirus wat ons almal baie vinnig kan siek maak en baie siek kan maak, moet ons ons lyfies oppas. En een van die goedjies wat jy kan doen is om gesond te eet. Eet elke dag jou vrugte. Dan sien julle oor 'n week. Tot ziens!